Alright, push it! Sien nou kom ons by die mynslyn uit. Daar loop jou mynslyn. Ja. Ene van die ronde manhole af. Ja. Right, nou is ons op die mynslyn. Stop! Pull back! Nee, het 'n fok op daar op jou. Pull back! Sis, nou druk hom deur al die kak. Nee, daar, sien, dis waar die ander ene join. Ja. Forward! Forward! Pull it out. Right, go forward now. Gaan rechts, gaan rechts. Gaan say. Gaan rechts. Right. Stop. How's it? Go little bit forward. Very little. Yeah. That was a solid geblok op jou mainline. En dit is nie reg hier nie. Kijk hier so, is nie 'n behoorlike join op hierdie pyp nie. Nee. Ek kan hom nie daar deur druk nie hoor. So, daar is so, van hierdie kaf af, van hierdie kaf af. Ons is al klaar. Professor, wat is jou meter? Gaan vir jou sommer